Bruun Augustus man kom besoek Marula Media en Anna Davel se blomme en storie tour bus in die Makwaland om ons meer van hierdie lekker kuier en geleentheid te vertel. Gesels ek ek weer brink met Mike Spies, eienaar en toergids van die Makwa Tour op Vereinskorp. Welkom Mike. Goeiemôre Ek, baie dankie vir die geleentheid. Mike, wat kan ek verwag as ek op een van julle toere gaan? Ek merk, weet jy hierdie toer is natuurlik spesiaal in die sin dat alle dae wil ook op die op die toer saamkom en ons ons gaan nou so 'n bietjie anders benader as die meeste van ons blomme toere met die oog op ook storie vertel en baie stories uit die kontrei en so meer. Maar dit is nog steeds 'n blomme toer. Dit is nog steeds waaroor alles gaan en um, dit is hoe kom mense die tyd van die jaar na Makolan wil kom besoek. Augustus en September is blomme tyd en jy weet ons hele streek baie uit sy nate uit met besoekers. So so definitief gaan gaan hoe op die spyskaart wees. Wat ons ehm um, doen by 'n makwa toere en spesifiek met hierdie toer is vertrek uit Kaapstad uit en ons slaap elke aand van die toer op van Rainsdorp en waar wiel as 'n ware letterlik elke dag van daar af in die verskillende rigtings om te gaan blomme kyk. Nou, hoekom sal 'n mens dit wil doen? Wel, die eerste plek is dit baie gerieflik en gemaklik vir die toerlede. Jy is nie elke oggend geoppakker en elke aand geuitpakker nie. Jy pak jou goedjies in jou kamer uit en daar bly dit vir die hele gang van die toer. Dit is jou huis en na die tyd pak jy weer op en gaan huis toe. En dan natuurlik die blomme en die weeromstandighede. Dit is belangrike goed wat min mense in ag neem wanneer hulle kom blomme kyk. Die blomme is natuurlik nie elke jaar dieselfde nie. Ja jy kan nooit voor die tyd sê waar die blomme gaan wees nie. En dan die ander ding is dat blomme seisoen is deel van ons reenseisoentyd. En as dit reën, kan jy nie blomme kyk nie. So dit maak dit vir ons soveel geriefliker om op een plek te slaap en te kies watter dag wil ons watter rigting gaan. Ja, daar's 'n program een uitgespelde program wat sê waantoe gaan ons. Maar Dit kan dalk glad nie eers so wees nie. Um jy kan dalk plekke besoek wat nie eers op die program is nie omdat daar pragtige blomme is. So dit is dit is waarna uh, die mense kan uit sien. Watter dorpe besoek julle graag op die toere? Eghberg, ons begin gewoonlik langs die Weskus as die weer ons toelaat. Anders eindig ons langs die Weskus, maar ons kan verwag om plekke te besoek soos Langebaan, Patrinoster, Velderif, Laaiplaas effe al drie flye plek in Potoue natuurlik wat die Weskus se drieling dorpies is, die hoofstad van Bokkom's in Suid-Afrika. En en die streke het altyd pragtige blomme. Mense wil gewoonlik van 'n mens weet, hoekom vertrek jy nie met 'n toer die, die binneland uit uit Pretoria byvoorbeeld nie? Maar die oomblik wat jy Kaapstad verlaat, dan sien jy klaar al hierdie pragtige Weskus dorpies en jy het die geleentheid om klaar blomme te sien vroeg in die toer. Uh dan natuurlik kom ons um Klein Willem om uh Lambeths Bay is op die program uh, Neo want die bolplant hoofstad van die wêreld is. Geen ander plek in die hele wêreld het meer bolplant spesies as Nieuwoudtville nie en die meeste van hulle blom hierdie tyd van die jaar. So ons besoek Nieuwoudtville wat ook 'n baie interessante geskiedenis oor sy kerk het, hoe hulle 'n vark begrawe het, glo dit nou of nie. En dan die kokerboomwoud, die grootste in die wêreld wat ook by Nieuwoudtville is en uh, die bokkeveld daar by Nieuwoudtville. Um, Dit is net elke jaar het hulle die pragtigste plate in plate blomme. Dit het my verlede jaar so verbaas dat hulle van middel Julie tot baie laat in September blomme gehad het. In die dorpie van die Woudwil natuurlik plase in die omgewing ook. Dit is iets wat 'n mens nie elke jaar sien nie. Ons hoop en glo en vertrou dat ons vir jaar ook goeie reën gaan kry. Um dat ons weer so 'n skouspel van blomme daar kan sien. En dan natuurlik Springbok, Oukip, na Babie, Concordia, al daai kopermyn dorpies daar rondom Springbok besoek ons. Jy weet in hierdie plekke het kultuur en en daar's stories te vertel. Um ons loop saam met die mense tussen die blomme. Elke dag hou ons pikniketes en die blomme. Dit is 'n belangrike ding. Uh die mense moet natuurlik eet en by die hotel of resensie op eet ons altyd lekker. Die ontbyt en die aandete is is selfhelp, soveel as wat jy wil of kan. Uh daar's elkeande ander sop en daar's 3 soorte vleise en 6 soorte groentes en nageregte. En soos ek sê selfhelp, jy eet vir jou trommeldik. Ek sê altyd dag 1 vir die mense. Ons ken mekaar dalk nou nog nie. Ons is nog vreemdelinge, maar ek beloof vir julle ons gaan dik vriende het uit mekaar uitgaan. <laughs> en dan natuurlik, wat die ete betref, middagete doen ons in die veld. Ons het 'n piknik, ons pak ons pikniktafels uit. Daar gaan ons ook lekker kuier met anna davel en al die mense wat vir ons stories gaan vertel. Ons gaan mense uit die kontrei uitkry. Want jy wil nie gedurende 'n middagete in die middel van 'n dorp in 'n restaurant sit vir hier 'n middagete hou nie jy wil dit in die veld doen dis die beste tyd van die dag om blomme te kyk die son is op sy hoogste die blomme op hulle mooiste en ja as ons van spring ook af trek kom karries kamies kroon die kamies berge bitterfontein nuwer is en al hierdie plekke het stories aan hulle in bitterfontein byvoorbeeld waar die treinspoort van die Makolan bereik het in 1927 wat al die jare die poort tot na Makoland of tot die wêreld was vir die Namakwaanders waar die grootste diamantroof tog in die geskiedenis van Suid-Afrika plaasgevind het. Daar's byvoorbeeld 'n plaas ook op die N7 waar 'n boer uh, na die Anglo-Boer Oorlog besluit het om nie sy wapens vir die Engelse terug te gee nie. Nou ja, hy wou nie verder oorlog voer nie, maar die man het besef wat die waarde van yster is. Hy het ook 'n yster smid op sy plaas gehad en hy het letterlik in 'n Graniet rots waar daar 'n dammetjie voor in gedurende die reënseisoentyd, waar hy nie wil gehad het sy skape daai water moes drink nie. Het hy sy geweerlope, hulle plant rondom daai dammetjie, draad rondom dit gespan om die skape uithou en tot vandag toe sien ons daai geweerlope. Ons gaan wys dit vir die mense, ons so vertel hulle die storie. Uh Bousdorp, baie mense spreek dit uit Bownessdorp, die dorpie wat in 1864 gestig is as 'n nuwe NG Kerk en 60 jaar later besef hulle Hierdie beskermde kloof waar hulle besluit het om die dorpie te bou, is besig om te klein te raak en hulle sal nou moet 'n ander plan maak want die gemeenskap is besig om te groei en hulle was bang vir vloede. Toe breek hulle letterlik die kerk, die polisiestasie, die skool en so meer en 'n klomp van die huise af en hulle gaan rig dit op waar Kamies Kroon vandag staan 8 km verder in die suid. Nou ek meen Egbert, dit is sulke stories wat 'n mens raak, um, wat jou hartsnare roer en um, wat jou net weer laat terugkom aarde toe. Hé dan nou sou vinnig vir teel van die hotel u laikie verblyf. Ech berg dit is ليكse verblyf. Al die kamers is en suite, elkeen 'n privaat badkamer, ketel vir koffie en tee, televisie, aircon, en dis meer. Die tyd van die jaar is dit maar baie koud in Augustus, so daar is dan verwarmerse en al die dinge. Baie ليكse verblyf. Alles op grond vlak, so daar's nie trappe op en af nie. En ag, ech berg die kos, die kos, die kos. Die mense kom terug baie keer. Hán kom dan net terug op 'n toer. Ek het verjaare 'n tannie gehad wat vir haar 14de keer saam met ons kom toer. Ek nou ek meen dit sê dan iets. Baie keer kom die tannies, hulle sê: "Ja Mike, ek het weer kom blomme kyk. Ek kan nie die blomme verjaar mis nie. Elke jaar het was nog anders tot desver, maar die ouma het saamgekom vir jou ma se lekker kos." So. <laughs> so ja nee, ons ons verblyf is lekker en die kos is lekker en ons gaan daar in sitkamer sit en ons gaan stories vertel en ons gaan kuier en jy gaan die mense van 'n Makwaland beter leer ken. Die bus Lisebes vervoer, toilette aan boord, uh, ligversorging, ook televisie. Jy weet wanneer die dae lank raak en die stories opraak, dan sit ons 'n uh, uh, oulike DVD van 'n uh, Makoland op die op die skerm vir die mense wat wil kyk en die wat moeg is kan agteroor sit. Want ek meen regbyt ons kom elke kant na dieselfde plek toe terug. So as ons laat kom, is dit nie 'n probleem nie as ons baie mooi blomme sien en ons ry ver die dag. Kilometeries is glad nie beperk nie. As ons moet op boere se plase gaan, ons ons moet baie ver ry, dan doen ons so. Ek bel letterlik net die hotel en sê, "Ouens, asseblief hou die kos vir ons bietjie later, want vanaand ons gaan laat kom. Ons het 'n fantastiese dag gehad. Alles daai toer gaan rondom die blomme, die stories, die mense en ons gaan die beste maak van daai tyd wat ons hier sou hê. Dit is Mike Spicey, hy is die eienaar en die toergids van 'n Makwa Toere op van Rensburg om jou plek te bespreek op hierdie heerlike blomme en storie toer van Marula Media. Stuur e-pos e na marula@marulamedia.co.za.